Hoi, welkom bij die Vita Dei Woordskool. Ons is bezig met die boek Jesaja. En in ons laatste video was ons bezig in Jesaja hoofdstuk 11. En ons het gekom bij die vers 13. Wat gesê het, dan sal die naaiwer van Efraim verdwijn en die teenstanders van Juda sal uitgroei word. Efraim sal Juda nie benei nie en Juda sal Efraim nie benauwd maak nie. En die spanning tussen Efraim en Juda. Nou, ek wil iets anders te net dan noem. Nou, ek sê nie, hierdie gedeelte wys direct daarna toe nie. Maar ek sê wel, hierdie gedeelte laat my dink daan. En dit was, toe hulle Jesus laat arresteer, die owerpriesters, en hulle bring Jesus, nadat hulle homself ondervra het, en geslaan het en mishandel het, bring hulle hom die volgende ochtend, na die Romeinse gouverneur Pontius Pilatus. En toe Jesus daar staan daar in die Bybel, Pontius Pilatus het geweet, dat hulle Jesus oorgelever het, vanwe naaiwer. Nou, dit is vir my een belangrike ding, is dat hier is een afgodsaanbidder, een Romein, die verdrukker van die dag, as hy dat nou wil, in die politieke sin van hom praat, Hy is die uitvoerende gesaghebber van die Romeinse Rijk in Jerusalem. En Jesus verskyn voor hom, want dit was die wet, die owerpriesters mag nie iemand ter dood veroordeel, tensy dit deur die gouverneur gegaan het nie. So dit is hoekom hulle Jesus vir hom bring, want hulle wil Jesus doodmaak. Hulle sê ook vir Pilatus, as jy hom nie doodmaak nie, dan is jy nie 'n vriend van die keizer nie. So hulle gooi een politieke kaart daar. Maar Pilatus kyk dwars deur hulle, weet niks van Jesus af nie, behalwe vir die sidderende droom wat sy vrou gehad het, wat hier in die achtergrond deel van die spanning vorm in die evangelie. Maar hy weet niks van Jesus af nie, maar hy ken die politiek in Jerusalem en hy weet dat hulle is jaloers op Jesus. Jaloesie is 'n ongelooflike ding. Paulus het met geweldige jaloesie ook te doen gehad onder die gelowiges en vanweë die gelowiges se jaloesie op Paulus het hulle hom oneindige moeite besorg. Nou dit kan jy nou maar gaan lees in Paulus se sendbriewe as hy nou 'n bietjie daaroor uitbrei. 1 Korintiërs is een so voorbeeld 11 dink ek hoofstuk 11 en 12, 10, 11 en 12 as 'n voorbeeld. Daar's nog ander hoofstukke en ander boeke. Maar die naaiwer, Jesus vertel van die gelykenis van die wingerd, wat ons nou al hanteer het hier in Jesaja, want die boek Jesaja word so baie aangehaal in die Nuwe Testament. Jesus sê, die landbouwer het 'n wingerd en hy het 'n muur gebou en so aan en hy het mense gestuur om te werk en dan het hy gesante gestuur om te kyk hoe gaan dit in die wingerd en of die werkers hulle werk doen en partij van hulle is verjaag van hierdie gesante, partij van hulle is doodgemaak en so aan. En toe stuur die landbouwer sy eie seun. En toe die seun daar opdag, toe sê die werkers daar, maar kom ons maak hom dood, want hy is die erfgenaam. En daar is baie dinge wat jy kan inlees daar, maar een van die dinge wat baie, baie sterk uitstaan is naaiwer, is jaloesie. Dat, hoekom is hy die erfgenaam en nie ons nie? Hoekom het hy die bediening en nie ek nie? En Israël se naaiwer teenoor Jesus was geweldig. Miskien is dit een van die redes hoekom 'n profeet nie in sy eie land geëer word nie. Want die mense ken hom en die salwing van die Here rus op hom en hulle dink, maar hoekom word hy uitgesonder? Ek ken hom van het 'n klein seentjie as hy het hier voor ons groot geword en hy hou hom net spesiaal en daar's 'n element van naaiwer wat inkom en in Jesus' geval was het baie erg. En as Efraim die verteenwoordiging van Israël is en Juda is die verteenwoordiging van die koninkryk van Juda, en Jesus wat uit Juda uitgekom het, dan is hier vir my, is hier 'n parallel. En dit is dat,
Die werking van God in die midde van mense maak dat hulle hulle naiwer oor die positie en heerskappy van die Seun aflê. Ons het 'n naiwer want hy is die Here, maar ons wil die Here wees. Hy is die baas, maar ons wil die baas wees. En daar vind iets plaas, net soos wat die luiperd en die lam kan saamlê en hulle natuur verander word, die luiperd se jaginstink en die lammetjie se vreesinstink en beide word verander deur die takkie uit die stomp van Isaï wat eintlik die wortel van Isaï is. Hy lê by en verlos Efraim van sy naiwer en Efraim lê sy naiwer neer en buig onder die gesag van die Seun. En laastens laat het my so bedink aan Josef, dink aan Josef wat 'n type was van die Messias wat sal kom, hoe jaloers sy broers op hom was. Die naiwer wat hulle gehad het, wat gemaak het dat hulle hom in 'n put gooi, wat gemaak het dat hulle hom aan die slawe eienaars of slawe verkopers verkoop en die hele drama wat daarna afspeel. Naiwer. Efraim lê sy naiwer neer, maar hoor hier, daar staan en Juda en die teenstanders van Juda sal uitgeroei word. Efraim sal Juda nie benei nie en Juda sal Efraim nie benoud maak. Jesus maak mense wat hom weerstaan baie benoud. En hier is twee dinge wat gebeur. Efraim lê sy naiwer neer en Juda verlig sy benoudheid oor Efraim. En daar is 'n verhouding wat plaasvind tussen die mens en God deur die bediening van die takkie van die stomp van Isaï. Ek buig my knie onder die gesag van Christus. Daar is 'n God en is nie ek nie. Dis hy. Daar is geen naiwer in my hart oor sy posisie en sy krag en sy mag en sy waarheid nie. Dit is net aanbidding. En sy houding teenoor my is heeltemal anders. Hy weerstaan my nie. Hy omhels my. Hy bring my in 'n feestmaal in. His banner over me is love. He set straight paths before my feet. His banner over me is love, sê die ou liedjie uit Hooglied uit. Is dit nie kosbaar nie? Mens voel eintlik jy wil nou net daar stop. Jy wil nie eers aan lees nou nie. Maar so wonderlik. Kom ons lees nie aan nie. Kom ons bid saam. Here Jesus. Hoe kosbaar is u woord nie? Hoe kosbaar is u nie? Ons verlang na u, Here Jesus. Ons verlang na u teenwoordigheid. Ons verlang na u waarheid. Ons verlang na u. Bewaar ons, Here Jesus, in die pad van geregtigheid. Bedien ons met u heerlikheid. Open ons oë, dat ons u kan sien. Laat ons harte stil word. In u teenwoordigheid. In Jesus se naam. Amen.